Stel jou voor, jy hardloop deur 'n donker, koue ondergrondse gang van klip. Die gang draai links, dan regs, dan vurk dit in drie rigtings. Dit is 'n doolhof en jy is heeltemal verdwaal. Skielik hoor jy 'n harde, woedende snorkgeluid wat teen die klipmure ekho. Die grond begin beef onder swaar hoefagtige pote. Jy kom om die hoek en daar staan hy in die skaduwee. Die liggaam van 'n massiewe, gespierde man, maar met die kop van 'n reuse woedende bul. Sy oë gloei van woede. Sy skerp horings is reguit op jou gerig en hy kap sy voete ongeduldig teen die grond. Kan jy raai wie hierdie vreesaanjaende labirintmonster is? Dit is die Minotaurus. Die Minotaurus is een van die mees unieke en skrikwekkende monsters uit die antieke wêreld. Hy is half mens en half bul. Hy het die krag en die woede van 'n wilde bul, maar loop regop soos 'n mens. Die Minotaurus is deur 'n koning gevangene gehou in 'n reusagtige, ingewikkelde doolhof wat 'n labirint genoem word, sodat hy nooit kon ontsnap nie en niemand hom ooit sommer per ongeluk sou raakloop nie. Hierdie storie kom reguit uit die ou Griekse mites op die eiland Kreta. Koning Minos het die slim argitek Daedalus, onthou julle hom uit ons storie oor Icarus, gevra om die labirint te bou om die Minotaurus weg te steek. Omdat die monster so gevaarlik was, moes die mense van die stad Athene elke paar jaar vir hom mense as offerhande stuur. Dit was 'n baie donker en hartseer tyd totdat 'n dapper jong prins besluit het dat genoeg nou genoeg is. Die legende van Theseus en die Minotaurus vertel hoe die dapper prins Theseus vrywillig in die doolhof ingegaan het om die monster te verslaan. Die koning se dogter, Ariadne, het verlief geraak op Theseus en vir hom 'n towerplan gegee: 'n rol rooi wol. Theseus het die begin van die tou by die ingang vasgemaak en het afgerol soos hy dieper in die labirint ingegaan het. Nadat hy die Minotaurus in 'n strawwe geveg verslaan het, kon hy net die rooi tou terugvolg om sy pad uit die doolhof te vind. Wat eet die Minotaurus? In die ou stories het hy ongelukkig net van mense geleef wat in die doolhof verdwaal het. Maar aangesien hy half bul is, sou hy deesdae seker baie gelukkiger wees met 'n reuse baal vars gras, lucerne of dalk sommer 'n emmer vol appels. Jy kan die Minotaurus teekom in die Percy Jackson boeke deur Rick Riordan, waar Percy hom sommer in die heel eerste boek moet aandurf. Hy verskyn ook in baie ander boeke oor Griekse helde en mites vir kinders. Hoe beskerm jy jouself as jy in 'n doolhof met 'n Minotaurus vasgekeer is? Onthou, bulle hardloop reguit op dinge wat beweeg af. Moet dus nie in 'n reguit lyn weghardloop nie. Maak vinnige, skerp draaie om die hoeke waar sy groot lyf nie so vinnig kan draai nie. En die allerbelangrikste raad, moenie van jou tou vergeet nie, anders oorwin jy dalk die monster, maar jy bly vir altyd in die doolhof. Dit is dan dit vir die Minotaurus, vandag se kreatiewe kreatuur. En tot die volgende aflewering, lekker luister, lekker lees en lekker leer.